Wat het ons te maak met die ewewigsinkome vergelyking? En die aktiwiteit sê gebruik hierdie waardes, voeg dit hierin en kry dan die ewewigsinkome. Nou die ewewigsinkome vergelyking het twee gedeeltes. Hier het ons die vermenigvuldiger. 1 oor 1 minus klein c, die grensverbruiksgeneigtheid, en hier lê ons autonome komponente. So wat ons nou doen is om hierdie waardes in te voeg en die vergelyking op te los, en dan het ons die vlak van ewewigsinkome. In ander woorde, in hierdie geval gaan ons sê, dit is gelyk aan 1 oor 1 minus klein c 0.9. Nou kry ons die autonome komponente, autonome verbruik 300, plus autonome investering, plus overheidsbesteding, 200, en let nou, minus 0.9, die belasting van 100. Dit sal gelyk wees aan, as ons net aan die vermenigvuldiger kyk, het ons dus, dat 1 oor 0.1, 1 minus 0.9 is 0.1, om hierdie op te tel en af te trek, kry ons dan 810. 1 oor 0.1 wat ons vermenigvuldiger is, gee ons vir 'n waarde van die vermenigvuldiger van 10, vermenigvuldig met 810, en dus kry ons dat die ewewigsinkome in hierdie geval is 8100.